Hy staan 'n raps meer as 1,6 meter in sy sokkies en weeg net 47 kilogram. Maar met 'n rekord van 26 gevegte en net 1 nederlaag, het die buksie reeds bewys hy beklei 'n barshou. Ekki Butler pak Pygmy Cocky Gym van Thailand volgende Saterdag in Monte Carlo en as het van die Johannesburger afhang, keer hy terug met sy IBO en WBA belde veilig om sy middel. Ek dink ek moet meer doen nie. Alles is perfect, die 12 rondes gespaar een paar keer. Ons het die types gekyk van die ouwe, ons weet wat om te verwag en ons hard gewerk. Hy is goed, hy het 60 fights, 52 van hulle gewen. Hy is sterk, hy slaan hard. Maar met die gameplan wat ons het, is alles reg. Butler het bokskenners gaande sê dat hy die deurwinterde Nkosinati Joy in juni verlede jaar met punte geklop het. Hy het boonop in sy laaste twee gevegte teen onderskeidelik Hugo Vercelli en Carlos Diaz met uitklophoue gesevier. Maar hierdie is 'n belangrike fight, elke fight vir my is belangrik. Ek moet myself heel te bewys en om verder en beter te raak moet ek aanhou wen en die beste ouens in die wêreld beklei. Dis die maklikste plek om dit uit te slaan. Butler, wat onder sy aanhangers as die Executioner bekend staan, vertrek Saterdag na Monaco. Edwan Roos, Enies, Johannesburg. Vriendelijk, ja.